So ek wil vanoggend vir julle 'n paar stories tel van Petrus in die Bybel en hoe ek en jy eintlik regtig baie soos Petrus is. En jy mag dink, maar Kornei, dit is die ou wat Jesus 3 keer soos deny het, nee, en ek sal vir jou sê, ja, dit is die einste ou. En jy mag dalk vir my sê, maar hoe kan jy dan sê ek is soos Petrus as hy 3 keer die Here deny het? Ek sal nooit so iets doen nie. En ek mag dalk ook vir jou sê, maar onthou, Petrus het presies dieselfde gesê. Maar, dis nie die stories waar ek vanoggend wil kom stilstaan nie, maar dis belangrik om dit te hoor, want dis so makkelijk om iets te sê in die einde van die dag, maar om het deur te voer en om het eindelijk te doen, dis 'n ander type gesprek. En ek wil vanoggend bietjie kom stilstaan in hierdie stories van hierdie 40 dae tussen Jesus se opstanding en sy hemelvaart en hoe Petrus se story lyk tydens hierdie intussen tydperk, hierdie 40 dae en veral hoe ek en jy baie keer soos Petrus is veral in hierdie 40 dae. En vir as jy nie weet nie, ons is presies ook in daai 40 dae op hierdie oomblik. En ek wil begin met Lukas 5 vers 1 tot 11 en The Miracle Catch of Fish en ek wil vir julle die story vertel. So Petrus het hierdie idee gehad en hy het begin visvang in die aand en hy het 'n paar vriende saam met hom gevat wat hom die aand help visvang het en hulle het net niks gevang nie. Jy weet, hulle het soos net uitgegooi en net niks begin vang nie en wel niks gevang for that matter nie. En jy weet, die aand het lank geraak nie, het begin daglig raak en hulle het op 'n plek gekom wat die man maar met sy trots sluk en hulle het maar die nette weer begin intrek want hulle het net niks gevang nie en hulle het besluit maar hulle gaan, jy weet, shore toe gaan met die boot en soos wat hulle soontoe roei, staan Jesus daar reeds op die shore en hy is besig om 'n teaching te doen saam met mense. En so kom Petrus hulle daar aan met die boot en Jesus vra net vir hulle, hoorie, maar kan julle net dalk die boot net 'n klein bietjie uit in die water stoot, dan kan ek ten minste net op die nok staan, net, jy weet, dat my stem bietjie beter kan projekteer, sodat die mense my kan hoor. En jy weet, Petrus is net soos, okay, ek is nou nie regtig in die mood om mense te entertain nie, want hy het amper basies gedeur nag soos wat hy vis gevang het, en, maar hy doen het nou my, jy weet, hy stoot bietjie uit, en soos wat hierdie gebeur is, Jesus besig om conversation te bou met Petrus, en hy weet, vra, hoorie, maar hoe het gegaan met die visvang, het julle vis gevang, en ek denk net, Petrus is net soos, die jy kan sien met my gelaat strak en my gemoed, ek het nie vis gevang nie, soos ek is nie baie happy waar ek is nie, en hier kom Jesus en hy sê vir Petrus, hoorie, maar gooi jou net uit aan die ander kant. En ek denk Petrus was net daai van, dude, soos jy verstaan nie, soos ek het heel aan probeer, daar's niks. Maar, soos wat die story ken, is gehoorsaam teenoor wat Jesus gesê het, en hy gooi die net aan die ander kant. En hier is hierdie wonderwerk besig om te gebeur met hierdie vis wat besig is om in hierdie net in te klim. Jy weet, dit lyk soos 'n sushi buffet, die vis kom net. En dat het op so'n plek is wat die ander vriende wat om hierdie aand al vis vang het, soos hierdie vlak water moes hardloop net om hom, jy weet, die net in die boot te kan kry, want die boot was besig om te tip. En in daai oomblik kry Petrus net hierdie beseffing van wie Jesus is en hy spring uit die water uit en hy val by Jesus se voete neer op sy knie en hy sê, Master, go away from me for I'm a sinful man. En Jesus wat hom laat opstaan en sê, maar moenie fokus op hierdie vrees nie. Soos volg my ek, en moenie meer vis vang nie, maar ek maak jou visser van mense. Om mense te vang vir salvation, volg my. En ons ken die story, Petrus wat gehoorsaam is, hy het alles gelos, alles gesacrifice, en hy het vir Jesus gevolg. En so gaan hierdie story aan, waar Petrus saam met Jesus journey, en al hierdie amazing goed is besig om te gebeur. Het soos hy begin hierdie prentjie kry van wie Jesus is, en hy begin hierdie wonderwerke sien van wat Jesus doen, en die mense saam wie hy begin kuier, en hy weet, dit is nou ruk in hulle journey in, maar nou begin die disciples op 'n plek kom wat hulle met Jesus, jy weet, hulle begin 'n Q&A session met hom hou, want ons is al so lank besig in jou teenwoordigheid en ons kyk wat jy doen en ons leer, maar ons weet nog steeds nie eintlik wie jy is nie. En jy weet, hulle is met hierdie Q&A besig en Jesus besluit, maar kom ek entertain julle ook so 'n bietjie en hy begin vra, okay, maar wie sê die mense is ek? En die disciples antwoord, maar dit is wie die mense sê wie jy is en Jesus begin die tafels bietjie draai, soos hy is regtig goed met dit en jy weet, hy is nog steeds goed om hy tafels bietjie te draai.
En hy begin die disciples vir hom, maar wie sê julle is ek? En mens lees die story in Matteus 16 vers 15 tot 18. But what about you? Jesus asked, who do you say I am? Simon Peter answered, you are the Messiah, the Son of the living God. Jesus replied, blessed are you. Imagine het genoeg oomlik. Jesus sê vir jou, blessed is jy. Soos ek reis om hoender vlees vir Petrus apart. Blessed are you, Simon, son of Jonah. For this was not revealed to you by flesh and blood, but by my Father in heaven. And I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades will not overcome it. En is so 'n crucial gedeelte in Petrus' story, want ewe skielik is dit nie net meer wat Petrus doen nie. Petrus is geroep om visser van mense te wees, nie net vis te vang nie, maar om mense te vang vir die Here. Ewe skielik is dit nie meer net wat hy doen nie, dit begin raak wie hy is. Want dit is hierdie identiteit wat Jesus begin spreek oor Petrus' lewe, soos jy is Petrus en hier is die calling wat ek vir jou lewe het, soos wat jy my volg. So raak Petrus 'n crucial gedeelte van Jesus' story. En net soos ek en jy ook so belangrike deel van Jesus' story nog steeds. Want dit is nie net wat ek en jy doen nie, maar dit is wie ek en jy is. Die identiteit wat die Here oor my spreek en wat hy oor jou spreek. En die calling wat hy oor ons lewe het, waartoe ons beweeg, waarin ons beweeg, sodra ons besluit om hom te volg. Maar imagine het gevra oomlik, hoe moes Petrus gevoel het? Soos blessed is jy, soos yes, ek's blessed, hallo. Soos ek dink net, soos ek sou tussen die disciples, ek sou so trots gewees het, ek dink ek sou tussen die disciples al gesit het, soos jy weet, soos ja. Soos ek dink dit is net ek nie, ek dink mense sou so trots gevoel het in daai oomlik. En dis hierdie journey waarop Petrus is saam met Jesus. Ek kry altyd hierdie prentjie van, dis hierdie golwe wat net opbou van amazingness en net dinge wat so goed is. Jy weet, van die ontmoeting van Jesus, waar hy is en wat Jesus hom roep en sê, jy gaan nie net vis vang nie, maar jy gaan mense begin vang vir hom. En jy weet, dinge begin net opbou van, hy begin al hierdie goedhoednis van Jesus en hier kom op 'n plek wat hy sê, blessed is jy Petrus en hier is die calling wat ek het oor jou lewe soos wat jy my volg. En ek dink dit is al hierdie goed wat net opbou en intussen is Jesus dood. Jesus word gekruisig. En ek dink net in daai oomblik is Petrus net soos, ek dink hy het net gevoel, alles het net so gestop. Jy weet, alles het net so geëindig, so abrupt halt gekom. Ek meen, dis al hierdie hoop, al hierdie drome wat Petrus gehad het, en jy weet, soos wie Jesus is, en hulle was nog onder die Romeinse regering gewees, en wat Jesus kom doen het om hulle te verlos van die Romeine, en die kingdom wat Jesus kom bou het op aarde, jy weet, hierdie hoop wat Jesus begin plaas het in hom, van, jy's 'n visser van mense, en hier is die calling, op hierdie klip, op hierdie rots bou ek my kerk, en geseend is jy. En ewe skielik is dit asof dit net daar stop. Dink gou hoe mis Petrus gevoel het, jy weet, soos al die harde werk. Ek imagine om saam met Jesus hierdie journey te gedoen het, was nie maklik nie. Soos ek meen, hulle het soveel oral heen getravel en constant kamp op en kamp afgeslons. Soos ek hou van kamp, maar iewers moet mens die lyn trek. Soos ek imagine om is regtig harde werk gewees het. Ek dink Petrus het op 'n plek gekom wat hy net sê, maar soos alles wat ek gedoen het, al die harde werk, dit was verniet gewees. Jy weet, alles wat ek gesacrifice het, alles wat ek gelos het, om hom te kan volg, is verniet. I've wasted all this time for nothing. En mens lees dit eintlik in Petrus se story, as mens verder gaan lees, dan kry mens hierdie prentjie waar Petrus saam met sy disipel vriende gaan sit het, en jy weet, in hierdie tyd wat Jesus dood is, en hy het net al gesit, en hy het vir sy vriende gesê, hoor jy, ek gaan vis vang. En sy vriende het gesê, hoor jy, maar ons kom saam. En net so is Petrus terug waar hy was, voor hy Jesus ontmoet het. Besig om vis te vang en nie mense te vang nie. Ek wil vanoggend vra, het jy al so gevoel? Het jy al so gevoel, dit waarvoor jy so hard werk, dit waarvoor jy so droom, dit waarvoor jy so vertrou, dit waarvoor jy so hard bid,
maar het voel net nie of dit uitwerk nie. En dit klink erg om dit te sê, maar dit wil vir jy so hard werk, dit wil vir jy droom en dit wil vir jy vertrou, dit werk nie uit nie. Dalk voel jy, Jesus is dood in die area. En die area in jou leven wil vir jy so hard werk, wil vir jy so droom, wil vir jy so vertrou. Dit mag ook wees jou huwelik, jou finansies, jou droomwerk wat jy wil hê, jou vrienden, jou familie, ook is het jou gezondheid. Al die hoop wat jy het, as het kom by hierdie areas in jou leven, dit voel net nie of dit uitwerk soos wat jy gehoop het, dit gaan nie. Net soos dit, jy weet, jy kom op 'n plek wat jy voel, maar ek probeer so hard, maar dit kom net nie by die plek uit nie. Soos, dinge is net absoluut chaos en jy weet, dit kan nie net die een tree wees dat het net ten minste right is nie. Maak nie saak hoe hard ek probeer nie. Daai area sit daar vas. En net so vind jy jouself op 'n plek in jou leven wat jy weer terug is by dit wat jy gedoen het voor jy Jesus begin volg het. Soos Petrus wat weer teruggegaan het om vis te vang. Is jy heiliglik besig om te doen waarvoor die Here jou geroep het om hom te volg? Is jy heiliglik gehoorsaam aan hom selfs al sien jy nie hom in dit raak nie? Dus is jy heiliglik gehoorsaam in die areas van jou huwelik, van jou finansies, van jou vriende en jou familie, jou swattings, jou werk, jou gesondheid? Is jy gehoorsaam heiliglik aan hom selfs al kan jy nie hom raak sien in die area van jou leven nie? Dalk is dit jy wat vanoggend hierdie hoor, dat jy sê, "Jesus, maar Cornei, dit is my huwelik daai, dis my area waarvan jy nou praat." Mens lees die story verder in Johannes 21, waar Jesus weer verskyn aan Petrus, waar Jesus weer levendig word in Petrus se lewe. En jy sal nie glo waar het Jesus hom gekry nie. Jy weet, dit is al van, hoe ken jy my so goed? Want jy weet precies waar ek jou gaan kry. En mens lees hier die story waar Petrus en sy disipelvriende besig was om in die aand vis te vang en hulle gooi net uit en hulle kry net niks gevang nie. Mens kry nog ons deja vu nie. En so kom Jesus by hulle aan en hy vra vir hulle, hoorie, maar hoe gaan het met die vis vang? En ek dink hulle was so in motion gewees van net soos, jy weet, in en uit, dat hulle nie rarig geklik het, wat gaan aan nie, tot Jesus vir hulle sê, maar gooi jou net in die ander kant uit. En so kry mens weer precies die selfde wonderwerk van hierdie vis, wat net begin inklim in hierdie nette in, en min mense weet eintlik, hier het twee keer gebeur, en in die oomblik klik Petrus precies, maar dit is weer Jesus, en hy duik in, en hy swem weer na Jesus toe. Hoe amazing is dit nie, dat Jesus jou ontmoet waar jy is. Dat daar soveel grace is van die Here, dat hy jou weer kom haal, al is jy weer terug waar jy was. En jy mag dalk voel, maar Cornei, ek is op die plek wat, ek voel ek weer terug waar ek was voor die Here. Maar mag jy weer, daar is soveel genade in dit en hoe amazing die Here is, dat jy weer in die spasie kom hol. En mens lees in Johannes 21 verder, precies die amazing, hoe die Here amazing is, en die genade van die Here in dit. Want hulle het op die strand aangekom en hulle het ontbijt geëet en na dit het Jesus met Petrus aan die kant gesels. En langs toe rekord, Jesus vra vir Petrus, Petrus, is jy lief vir my? En Petrus sê, ja Heer, ek is lief vir jou. Jesus vra weer vir Petrus, Petrus, is jy lief vir my? Petrus sê, ja, Heer, ek is lief vir jou. En Jesus vra vir die derde keer vir Petrus, Petrus, is jy waarlik lief vir my? Petrus sê, ja, Heer, ek is waarlik lief vir jou. En aan die einde van dit, sê die Heer, volg my weer. Hoeveel keer moet Jesus jou nog gaan kry, waar jy besig is met dit, waarvoor hy jou nie geroep het nie. Hoeveel keer moet Jesus jou nog daar so gaan kry, en hoeveel keer moet Jesus nog vir jou sê, volg my, follow me. En sien, ek en jy is soos Petrus, want dis amper hierdie full circle wat gebeur,
Ons kom achter, ons probeer dinge self doen, ons probeer self hierdie huwelik red, en ons probeer self, jy weet, hierdie nette aan die kant uitgooi, ons probeer self ontslaa raak van hierdie verslawing, self ons verhoudings en ons familie en vriende probeer red, doi. Ons probeer self een promotion by die werk probeer, en ons probeer self hierdie gezondheid handhaaf. Tot jy achterkom, maar die nette bly leeg. En hoe Jesus inkom in ons levens, en hy sê, maar gooi die net aan die andere kant van die huwelik uit. Gooi die net aan die andere kant van die area waar jy nou is uit, en sien hoe dit vol vis raak, sien hoe dit vol vrug raak van wie hy is in dit. Dat ons op so'n plek kom, eindelijk weer, dat ons weer uit die boot uitspring, en weer by die Here se voete gaan neerval, en sê, Here, soos, gaan weg van my af, want ek is, I'm not worthy, Here. Soos, ek kan nie dit self doen, Here, soos, ek sal anhou probeer kerk toe gaan, Here, ek sal anhou self probeer tiendes gee, want dit is baie keer hoe ons denk hoe dit is om Jesus te volg, ons moet hierdie goed probeer doen, en Here, ek beloof, ek sal nooit weer lelik wees met hulle, en ek beloof, ek sal altyd, jy weet, my beste wees, en soos op een plek wat Jesus sê, maar volg my, en ons net soos Jesus, Heer, ons doen dit, en ons stap hierdie journey saam met Jesus, en ons sien hierdie wonderwerke van hom in ons levens, tot ons op een plek kom, wat ons begin focus verloor, waar Jesus is in ons levens, en voor ons weer kyk, is ons weer bezig om alles self te probeer doen. So is ek en jy, soos Petrus. Hoe makkelijk is dit nie vir ons om terug te val in ons ou gewoontes nie. Ons is in hierdie tyd van geliefdheid vir Jesus in ons levens, maar sodra dinge begin moeilik raak, sodra ons voel, ons sien nie meer die Here raak soos wat ons altyd gehoop het, en sodra ons begin focus verloor, val ons weer terug waar ons was. Hoe gehoorsaam is jy teenoor dit wat die Here wil hê jy moet doen, selfs in moeilike tye? Hoe gehoorsaam is jy, as ek kom by jou huwelik, jou finansies, jou vriende, jou familie, jou werk en jou gezondheid, hoe gehoorsaam is jy teenoor dit wat die Heer wil hê, jy moet doen, selfs al raak dit moeilik. Want het is makkelijk om te sê, as Jesus vir ons vrou, hoor jy, is ons lief vir hom, het is makkelijk om vir hom 3 keer ja te sê, ons gaan een bykie wonder, hoe kom hy vir ons 3 keer vrou, maar het is makkelijk om te sê, ja Heer, ek het jou lief, maar dit raak moeilik vir wat daarna kom. Want wat gebeur as die Heere vir jou sê, maar volg my. Is jy bereid? Is jy bereid om Jesus te volg? En dit is een gevaarlike antwoord op so'n klein vraag eindelijk, want dit kan baie keer veg dat ons soveel dinge moet laat gaan. Ons moet soveel sacrifices maak, ons moet soveel dinge van ons skouers afhaal, ons moet soveel beheer laat gaan as dit kom by die areas in ons lewe. Ek vraag jou vanoggend, is jy bereid om dit te laat gaan, om Jesus te kan volg? Want kyk wat het gebeur toe Petrus die 2 keer Jesus begin volg het. Jesus sê vir hom, when you were younger, you dressed yourself and went where you wanted, but when you are old, you will stretch out your hands and someone else will dress you and lead you where you do not want to go. En baie keer is dit wat gebeur, sodra ons Jesus volg, ons is op pad na plekke toe, waar ons nie noodwendig sal wil gaan, en soos, Here, ek is lief in my leven, maar ek wil nie soom toe gaan nie, maar ek wil jou volg, en, jy weet, eindig ons op plekke, waar ons nie wil wees nie. En, so kom ons op 'n plek, wat ons sê, Here, ek gee my hart vir jou, maar, Ek kan nog nie my huwelik vir jou gee, ek kan nog nie my vriendskap, my verhoudinge, my familie, my finansies, my werk, my swattings, ek kan nog nie my gezondheid vir jou gee, maar ek gee my hart vir jou. Hier, ek gee my hart vir jou, maar ek kan nog nie my leven vir jou gee nie. Jy sien, ons is in hierdie intussen tydperk van 40 dae, is jy huidiglik in 'n wagperiode? Doen jy weer wat jy gedoen het, voor jy Jesus begin volg het? Of is jy in die reactieve voorbereiding vir dit wat op pad is, om gehoorsaam te wees, as die Here sê, follow me, volg my, en dit waar jy na jou roep, in die areas van jou leven. Jesus vra gehoorsaamheid, hy vra nie sacrifices nie, hy vra nie vir offers nie, hy vra gehoorsaamheid. En ek wil jou challenge vanoggend om weer laat stil te raak en dat Jesus vir jou vra, maar volg my.
Mag je focus om gehoorsaam te wees in die orde van je leven, om hom te volg eerder as om te focus van wat ze beheer jy moet laat gaan en wat ze offer jy moet gee en wat jy moet laat gaan. En mag je zien hoe jou net een vol raak van sy goedheid in jou huwelik, in jou finansies, in jou vriendschap, in jou familie, in jou werk en in jou gezondheid. Amen.